welkom. Lekker koue week gehad, baie sneeuw, lekker reën. Ons is ook dankbaar daarvoor, gaan nou 'n bietjie meer oor dit sien. Ons is bly en bly julle kan almal ook inskakel op hierdie wyse. Geniet dit. Ons het net een verjaarsdag vir hierdie week, die 29 Augustus, dis nou bo 70 nou, senior burgers, en dit is Martha Kritzinger, so baie geluk in haar ook, en enig iemand anders te word aan verjaar, en as daar kleinkinders aan die familie bygekom het, of enig iets anders te, geluk ook daarmee, mag het ook een vreugdevolle tyd wees, miskien huweliks herdenkings en so meer. Goed, ons wil net vraag, gewoonlik sit ons Augustus maand tot so September toe, of wat, tot December denk ek nou, as ek nou reg het, een boks in die kerk, bokse in die kerk uit vir insameling vir huis vir Mosa, vir benodigdhede wat ons dan vir hulle vat ook, waar daar tekorte is, en ons wil maar net weer vraag of julle net dit so kan insamel, en dan kan julle dit by Marina by die kerkkantoor, denk ek, gaan aflaai, as jy onseker is, kan jy maar net bel, of kontak net, so, die dingetjies wat ons nodig het, wat sy my deurgegee het, is maar gewone wit seep, en dan weer eens gewone ongegeerde lyfroom, so nie dinge met geere in nie, dit is seker maar vir allergie en ander redes. Ruil aan, ek kan probeer dink, wat is een mooi Afrikaans vir ruil aan, maar dit klink nie so goed nie, so kom ons hou nou maar by ruil aan, so mans en vrouwe, die onderarm aansmeer, glycerine, en dan ook vaseline, en ek wil net sê vir die jonger mense, of die ouwens wat nou, miskien in my ouderdomsgroep is, ons praat nie nou van een CD, muziek met glycerine op nie, of van die groep vaseline, ons praat van die goed wat jy in jou lippe kan smeer, en kan gebruik, en vaseline, wat jy aansmeer, so, nou asjeblief nie daar ou CD'tje van jou muziek ingooi, vir die mense nie. Goed, skeermesse ook, en Dettol, en dan ook tydskrifte en storyboeke vir hulle om te lees ook. So, as jy nog iets kan help, as jy onseker is, soos ek sê, kontak vir Marina in die kerkkantoor, vraag maar bietjie, maar ons sal bly wees as julle vir ons so kan bystaan en kan ondersteun. Ons gebedstema die week, dankie Here, ek prys U, want U is genadig. U het my gekies, U sien en hoor my en U praat met my. Openbaring 19 vers 5 tot 10 is ons fokus tekst, so gaan lees het ook, raak ook rondom dit stil en bid ook so saam met dit daar by die huis of in die stilte tyd ook rondom met die tekst een bietjie ook en so meer. Kom, ek gaan vir ons voortgaan gou in gebed en dan begin ons met 'n inleidende lied voor die woorde met die seëngroet, net om dankie te sê vir die dinge, daar is altyd geleentheid om dankie te sê, ons kan altyd dankbaar wees, altyd die Here loof en prys, maar ook dan nou vir die sneeuw en die reën, daar is gebid, ons het gevra, ons het onsself voor die Here kom verootmoedig ook, en dan kan ons ook dan nou dankie sê vir die wye reën wat geval het, die sneeuw wat geval het op baie plekke, en ook vertrou, en weet dat die Here ook sal voorsien op sy tyd. So ek gaan net vra daar waar jy sit, maak jy oë toe. As ek klaar gebid is en jy wil die video so 'n bietjie pause en jy wil as gesin of familie ook net dankie sê, dan sê jy mos meer as welkom en dan kan jy mos nou net weer later aangaan. Dis ook mos reg, maar ek gaan net so vir ons 'n gebed doen. Here, baie dankie dat ons kan weet dat U sorg en dat U voorsien. Here, baie keer voel ons maar onseker en ons twyfel, ons is maar mense, ons is maar gedurig bekommerd by die dag van môre, ten spyte van wat die woord vir ons sê. Dankie dat U vir ons kalmte gee, rustigheid gee, en vir ons elke keer bewys, dat ons nie bekommerd hoef te wees nie. Dat U sorg en dat U voorsien op verskillende maniere. En so prys en loof ons U, Here, vir die reën, die sneeuw wat geval het, dat dit ook vir ons verkoeking kon bring, op verskillende wyses en maniere, en ons vertrou ook vir dit wat vorentoe, sê ook dankie vir dit wat U vorentoe gaan gee vir ons, het voorsien, en dat ons kan weet, ons kan so elke dag op U vertrou en op U staat maak, ons loof en ons prys, Here, vir U liefde en U genade. Amen. Goed, kom ons sing heerlik saam, is dit dalk 'n bietjie onbekende lied, soms wil ek jubel, maar kyk of jy hom ken en sing lekker saam of luister net lekker saam voordat ons aangaan.
stilte oor my lewe as ek kniel. Maar soms breek dit uit in lofsang en het vul my moederlose siel. Vers 2 tot 3 sê, God het Jesus, deur wie hy die wêreld geskep het, ook erfgenaam gemaak van alles. Uit hom straal die heerlikheid van God, en hy is die ewe beeld van die wese van God. Hy hou alle dinge in stand deur sy magswoord. Nadat hy die reiniging van sondes bewerkstellig het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoë hemel. Ons kan hom loof en prys en weet dat hy groot is. Amen. Liewe gemeente, mag God die Vader, deur Jesus Christus ons met liefde en genade, wat ons met liefde en genade geroep het en ons geseën het met alles wat goed is en wat uit die hemel uitkom en ons geroep het om ook met hom verenig te wees met God en Vader en Seun. Mag hy vir julle goed wees, ver meer as wat ons ooit kan dink of selfs kan verdien, alleen net deur sy genade. Ja, ons gaan aan met die kindermoment, so ek hoop die kinders luister nou lekker. Ons is nou daar nog by Moses hulle en die Israeliete en die uittog uit Egypte uit. Onthou julle, ons het laas keer 'n bietjie gepraat oor die 10 plaag en nou gaan dit verder. Na die 10de plaag het Farao gesê, vat julle goeders en gaan, amper sê, vat jou goed en trap, ne? Vat net julle goed, kom net weg hierso. En so het die Israeliete julle en pad kon vorder. En verder gekom, ons gaan nou tekstgedeelte lees, waaroor dit gaan, dit is maar net daar, ek dink Exodus 5, ek gaan dit gaan vir jou kyk, dat jy net weet, waar is ons besig, Exodus 15, maar dan gaan hulle en hulle trek, en hulle vorder hulle en pad, en dan kom hulle by die Rietsee uit, nou die Rietsee was maar groot watermassa gewees, amper soos 'n meer of 'n dam, in Hebreeus is baie groot watermassas, damme, mere, wat baie groot is, nie soos a, sê nou maar plaasdam of so nie, baie groter as dit, is baie keer maar verwys na as 'n see ook, het baie dieselfde naam, so soms maar bietjie verwarrend, maar het was nie te min groot genoeg en breed genoeg en diep genoeg, dat jy nie sommer net sonder 'n boot of sonder om te kan vlieg of op ander wyse net kon die heerstap nie, om aan die ander kant te kan kom nie. Maar goed, hou dit nou net gauw so in gedagte, hulle sit nou hier so, hulle is vastgevang tussen hierdie rivier, of hulle kom by die Rietsee uit, gaan nou bietjie verder aan, gaan ek wil eers gauw vir jou vraag, wie van julle het al vir iemand weggehaarde? Wie van julle moes al wegkom van iemand af, wat jy voel, jy het nou moeilikheid, en jy moet nou hardloop, die ou soek nou vir jou, vir jaag jou, wat ook al, en dan hardloop jy, en dan kom jy iewers te teen 'n muur, of 'n hindernis, of 'n probleem, iets in die pad, of iewers te voor jou, en jy besef, ek kan nie oor nie, ek kan nie deur nie, ek is vastgevang, en jy is bekommerd, jy terugdraai, is die persoon wat jou jaag, agter jou,
en hy gaan jou nou vang. As jy maar nou net kon oorkom of kon deurkom op een of ander manier of kan wegkom op een of ander manier, né? Nie lekker om so te voel nie. Nou ja, terug by die Israelites, presies hoe hulle gevoel het. Hulle kom nou hier by die Rietsee uit. En miskien dink hulle op 'n stadium, ons gaan nou regs draai of links draai, om die see beweeg of na 'n ander rigting gaan. En as hulle agter hulle kyk, dan sien hulle stofwolke. En dan besef hulle Farao en sy leer het uiteindelik besluit, hy gaan hulle wel probeer vang en hulle inhaal. Hy wil, ons het ons gesê, onthou julle het gesê, hy is hardkoppig, hy is kwaad, hy besluit, ek gaan hierdie ouens kry, ek gaan hulle nog steeds slawe maak. En nou is hulle bekommerd. Want wat gaan hulle doen? Hoe kom hulle verby hierdie hindernis? Want Moses sê, ons moet hier deur. En hulle sê, hoe? Ons kan nie hier deurkom nie. En Moses sê vir hulle, julle moet nie bekommerd wees nie, God sorg, God sal voorsien, hy gaan 'n pad deur die see maak, julle sal sien. En dan laat God vir Moses by die see, by die Rietsee staan mos, julle ken mos hy story, en dan moet hy sy kierie oplig op die regte tyd, wanneer God so sê, en hom oor die water hou, en as hom oor die water hou, dan verdeel die water in twee, soos 'n pad wat oopmaak, soos iets wat ingaan, en die water wegtrek, wegskuip, en hier wonderboe wonder stap hulle droevoets deur die Rietsee, né? Ongelooflik, stap deur. God gee hulle genoeg tyd om aan die ander kant te kom voordat hy die water weer laat teruggaan. As die water teruggaan, is dit ook dan wanneer die Egiptenare in daai 'n paadjie beland en hulle is te laat, die water oorspoel hulle en ons hoor dat die Bybel ook sê hulle verdrink almal daar in die see. En hulle kan absoluut niks aan die Israeliete doen. Weereens sien ons net weer dat God sorg, God beskerm, hy red. Dis nie mense nie, dis nie ek en jy nie. As ons baie keer in moeilikheid kom waar ons nie, wat ons nie gesoek het voor nie, ons het nie gevra vir dit nie, dan kan ons maar weet, as ons hande opsteek en vir die Here sê, help ons, hier is nou 'n probleem, en ons voel dis 'n blokkade in die pad, ons gaan nie kan wegkom nie, dan weet ons dat hy ons sal help. Iets wat ons ook moet raak lees in daai gedeelte is dat die Here ook vir hulle mooi gehelp het in die dag en in die nag. Hy het 'n wolkkolom, 'n donker wolkkolom agter hulle gesit sodat die Farao en die ander mense hulle nie kan sien nie. Kom ons sê maar hulle spore uit te vee. En God het 'n vuurkolom voor hulle gesit in die aand, dat hulle selfs nie aand kon trek wanneer dit donker was, dat hulle veilig kon wees en veilig kon bly, so het God hulle ook beskerm. Nou wat maak jy, maats? Wat maak 'n mens as die Here jou gehelp het, iets spesiaals vir jou gedoen het? Ons praat van 'n wonderwerk, maar die Here help ons mos elke dag, hy help ons mos nie net deur wonderwerke nie, elke dag help die Here ons. Ons het nou gesê, die reën wat hy gegee het, en die lekker sneeuw wat geval het, of wat ook al, wat maak ons as die Here ons gehelp het? Natuurlik, ons sê vir die Here, dankie Jesus, dankie Here, dat u vir ons gehelp het, en ons kan 'n loflied vir hom sing. En dit is nou waar ons nou uitkom by Exodus 15 vers 1 tot 3. Exodus 14 is die stukkie voor dit eintlik wat ons dan van gepraat het. Ek het gesê is Exodus 15, maar is Exodus 14 en 1 vers 3. Luister hoe mooi. Toe hulle aan die ander kant kom en hulle sien God het hulle gered, dan sing Moses en die Israeliete die volgende lied tot eer van die Here. Hulle sê, ek wil tot eer van die Here sing omdat hy hoog verhewe is. Perd en strydvaart het hy in die see geslinger. Die Here is my krag en my beskerming, hy het tot my redding gekom, hy is my God, ek roem, hom roem ek, ne, roem, prys hom, maak sy naam groot, die God van my voorvaders, hom kan ek prys. Die Here is oorwinnaar in die stryd, sy naam is die Here, en hierdie Here beteken Jahwe, dis 'n unieke naam, ek is die enigste naam, die enigste God, spesiale naam wat vir die Here gegee is, sal sien in die Bybel staan hier so in aanhalingstekens, dis daai spesiale naam wat ons moes ook al van gepraat het, wat die Here vir Moses gesê het, ek is Jahwe, die enigste ware God, nê, prys hom. Nou ja, so kan ek en jy ook 'n lied sing vir Jesus, om hom dankie te sê, omdat hy ons altyd help, vir ons goed is, en ook vir daai besonderse wonderwerke. Kom ons sing 'n bietjie lekker saam, dit borrel in my, ek dink ons het om baie lang klasse sing, so staan en sing en loof en prys die Here en sê vir hom dankie. Thank you.
Ons lees dan verder saam uit Hebreërs 10 vers 19 tot 25, broers en susters. So jy kan jou Bybel al oopmaak, Hebreërs 10 vers 19 tot 25. Die Hebreërsboek is Hebreërboek is een van my gunsteling boeke in die Nuwe Testament omdat dit vir ons verskriklik baie help om kom ons sê die ou verbond en die dinge in die Ou Testament, die tempeldiens en so voort en die Nuwe Testament, die Nuwe Verbond by mekaar te kan bring en vir ons help ook om te verstaan hoe Jesus die offers van die Ou Verbond eintlik half kom ophef het deur sy volmaakte offer en hoe ek en jy as gelowiges in Christus dan tot God kan leef, vir God kan leef, kan nader tot God en so meer. So dis 'n baie wonderlike boek wat hierdie dinge vir ons help verduidelik en verstaan en pragtige beelde ook gee van Jesus Christus as hierdie volmaakte offerlam, as die hoëpriester wat ons kom reinig het deur sy bloed en so meer. So doen gerus, as jy dit nog nie regtig gedoen het nie, of sommer maar weer ook gaan lees Hebreërs van voor tot agter weer deur. Ons lees Hebreërs 10 vers 19 tot 25. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom. En dit op 'n weg wat niet is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen. Dit is deur sy liggaam. En terwyl ons hom ook as groot priester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met opregte hart en met volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van die skuldige gewete en ons liggame is gewas met skoon water. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos wat dit party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarin te gaan. En des te meer na mate julle die oordeelsdag sien nader kom. Ek gaan nou oor hierdie vers 25 praat, want jy gaan nou vir my sê, dis 'n baie vreemde stuk waar ons nie by mekaar kan uitkom nie om te gebruik. Hoe moet ons dit doen? Ons gaan nou 'n bietjie daaroor ook gesels. So ons begin maar van die begin af en werk ons om so deur hierdie gedeelte en kyk wat dit vir ons sê. As 'n inleidende opmerking wil ek ook net sê, ek het nou na 'n goeie vriend van my, kollega daar in die Hoëveld Sinode, met wie ek ook baie saamgewerk het, wat ook een van sy boodskappies so van tyd tot tyd aan my aanstuur, op 'n lys, laas Sondag na geluister waar hy het hierdie gedeelte uitgepraat het, en vir my 'n paar dinge weer laat besef het. So ek leen so 'n bietjie by Jannie McDoeling ook, en ek vul 'n bietjie my eie dinge hier in, so rondom hierdie stuk gedink, het sal goed wees om oor hierdie stuk te gesels, en hierdie, na hierdie perspektiewe weer bietjie te kyk, veral in die tyd waarin ons nou is, en ook gesiene die feit dat ons wel aan die einde van hierdie COVID-tydperk in die Grendel-tydperk welkom. Nou, tydens die COVID-19 Grendel-tyd was of is baie mense vir 'n geruime tyd lang van ander geskei, miskien van geliefdes, 'n ma of 'n pa, selfs kinders, kinders van ouers, ouers van kinders, of dalk net van 'n goeie vriend of 'n vriendin, en ons as gemeentelede was ook maar half van mekaar geskei. Weer daar in Huis Vermosa ook, sit verskriklik swaar met die skeiding en die dinge wat daar is. Dit kan deur 'n lang afstand wees, of is deur 'n muur of 'n heining, of dalk iets onsigbaar. Nou, sê hulle dat skeiding of stres, ek wil nou eindelijk daaraan dink dat hierdie type skeiding, kon ek agterkom, ook het vir baie mense spanning veroorsaak, stres veroorsaak, en op helpguide.org, www.helpguide.org, kan jy 'n bietjie gaan kyk, gee hulle so 'n paar klompie simptome wat gepaard gaan met emosionele stres. Hulle sê eintlik emosionele simptome wat gepaard gaan met stres. Ek wil praat van emosionele stres, want dit is waar deur baie van ons gegaan het. En een van die dinge is natuurlik depressie of algemene ongelukkigheid. Depressie of algemene ongelukkigheid. Angstigheid en ontstelling. Jy voel angstig, jy weet nie wat verwag nie. Jy is sommer ontsteld oor al hierdie dinge. Jy kan beierig wees, 'n mate van irritasie beleef of woede. Almal loop maar deur en almal moet lig loop, want jy voel nie so lekker oor dit wat nou gebeur en wat aan die gang is nie.
Jy het 'n gevoel van oorweldiging. Alles is net te veel van jou. Hoe hanteer ek dit nou? Daar's ook 'n gevoel van alleenheid en isolasie. Die alleenheid en isolasie lê lyk dit vir my so na twee kante toe. Die een kant dat ek voel ek is alleen, ek voel ek is geïsoleer. Dit en weet deur die omstandighede en die ander kant kan dit gebeur dat jy al hoe meer terugtrek en jouself al hoe meer isoleer as gevolg van die depressie en die dinge omdat jy nie blootgestel word nie. En so laaste enetjie wat onder andere ook genoem word is dat daar ander natuurlik ander psigiese en emosionele gesondheidsprobleme ook veroorsaak kan word deur emosionele stres. Nou ek dink baie mense wêreldwyd was mag moontlik ervaar het wat inwoners van Wes- en Oost-Duitsland in 1961 ervaar het. Onthou julle toe die hierdie is nou nogals my jy gaan nou 'n klomp vreemde uitsprake of hoe kan ek dit so sê half botsende woorde hier hoor. En dit is hoe dit in die wêreld werk, né? Kontras en botsing. Mense sê dit maar is eintlik hulle bedoel wil hierdie bedoel maar eintlik staan hulle daai kant. Hier sien ons dit ook. 1961 hierdie sosialistiese kommunistiese regering van die luister nou hier, dis nou waar die botsing inkom. Die Duitse Demokratiese Republiek. Mense sou gedink dat die Demokratiese Republiek gee vir mense die reg om te kies ensovoorts, maar hulle is kommunisties, sosialisties en hulle bou op 13 Augustus 1961 'n muur wat hulle dan ook noem, jy weet die muur word gebou van doringdraad en beton en hulle noem hom die antifasistiese Schutzwall of die antifasistiese muur dan. En hulle sê hierdie regering is eintlik maar bedoel om die fasiste van die westelike van die westerse wêreld uit te hou uit Oost-Duitsland uit. Maar almal weet het geweet dat die hoofdoel van hierdie muur was om die oorloop wat daar was waar mense net doeteenvoudig gesê het ons kan nie onder hierdie kommunistiese regering wat sogenaamd demokratiese regering leef en bly nie. Kom ons gaan na die weste van Berlyn toe, ons gaan vestig onsself, ons loop oor na daai regering toe. Eintlik was die muur gebou om hierdie oorloopte massa-oorloop van oos na wes te probeer stuit. En baie mense is afgesny van mekaar, families as jy die geskiedenis gaan oplees, afgesny van mekaar. Mense het feitelik met 'n muurbreedte tussen mekaar gehad wat hulle net nie by mekaar kon uitkom. Die waagie om oor die muur te klim is 'n muur in daai tyd doodgeskiet. Miskien is dit dieselfde gevoel wat ek en jy die laaste ruk beleef het alhoewel die COVID grendeltydperk nou begin verbygaan en bietjie 'n korter tydperk is, maar soortgelyke ervarings. En die vraag is nou natuurlik hoe bemoedig mens mense wat voel ek is geïsoleer, ek is afgesny. Hoe bemoedig ons mense in hierdie tyd ook dat daar nog hoop is en dat daar nog raad is. En die Hebreërs skrywer lyk dit vir my gee dan vir ons in Hebreërs 10 vers 19 tot 25 baie goeie raad rondom hierdie situasie. Maar ek wil daarom ook net eers gou vir jou vra en vir jou sê of jy nou dink dit was die eerste geval hierdie waar mense geïsoleer was, die Berlynse muur of nou. En daarop gaan ek en jy natuurlik mos nou kan antwoord verseker nie. Dit was verseker nie die eerste tyd wat mense so van mekaar geskei is en weggehou is nie. Maar kan jy nie vir my sê wanneer was die eerste geval? Raai 'n bietjie. Wat sou jy dink was die eerste keer toe daar 'n skeiding tussen mense gekom het? Nee, dit het sommer daar in die begin gebeur, nê? Kort na die skepping toe die mens uit die tuin van Eden uit gegooi is. Uitgesit is, toe daar skeiding gekom tussen God en mens, en ook tussen mens en mens. Toe daar al moeilikheid gekom, dat mense mure bou tussen mekaar, en dat daar afstand is tussen God en die mens. En so lees het ons het ook in die woord, en sien ons ook dat die Hebreërskrywer hierso sê in Hebreërs, dat daar ook in die Ou Testament selfs toe, God bietjie nader aan die mens gekom het hierdie tempeldiens, daar nog steeds 'n skeiding was. Praat van die voorhangsel tussen die heilige en die allerheiligste. God het in die tempel ingekom, maar net een persoon, die hoëpriester kon ingaan met groot waagmoed en sekerheid dat hy daarom rein en skoon is om in te gaan, niemand anders te nie. So God was daar, maar jy kon nie direkte toegang tot hom hê nie. Paulus sê in Efesiërs 2 vers 14 van hierdie muur wat tussen God en die mens ingekom het,
praat hy van die muur as vyandskap. Hy sê die vyandskap, of hy praat eintlik van dit is die vyandskap, maar sê hy die vyandskap wat soos 'n muur skeiding gemaak het tussen God en die mens. En so lees ons dan nou hier in Hebreërs dat Christus deur sy kruis dood gekom het en hy het hierdie skeiding, hierdie voorhangsel, hierdie skeidingsmuur tussen God en mens kom afbreek deur sy liggaam te gee deur te sterf vir ons. Maak hy dit weer oop en ek en jy kan vrye toegang tot God hê. Ons kan tot God nader en na hom gaan. Net soos wat daai Berlynse muur afgebreek is, net soos wat daar einde kom aan die COVID tydperk of in Grendeltyd en ons uiteindelik weer na mekaar toe sal kom, so het Jesus Christus se dood 'n einde gemaak aan die vyandskap, aan die muur en kan ek en jy nou nader aan God beweeg en by hom uitkom. En so kom die volgende aanmoedigings dan as ons hierdie gedeelte verder lees. Die volgende aanmoedigings waartoe die Hebreërskrywer ons aanmoedig. Hy sê, laat ons tot God nader. Omdat Jesus al die dinge vir ons gedoen het, sê hy, laat ons tot God nader. Is God dan ver? Nee, sê die Hebreërskrywer. God is nie ver nie. God is nou nog nader aan ons as wat hy seker ooit was. As het so sou voel asof God ver was, want die sonde is weggevat, die vyandskap wat 'n muur van skeiding gemaak het, is weggevat, die voorhangsel is geskeur, die tempel is nie meer daar nie, nou sê die woord ook vir ons dat ons is die tempel van die Heilige Gees, God woon in ons, God het naby in ons gekom. Trouwens, toe Jesus aarde toe gekom het, is daar het die engele dit verkondig en gesê, Immanuel, God met julle, God is nou naby in ons. Dit is wat die Hebreërskrywer vir ons sê, hy sê, God is nou nie amper, hy is definitief nou meer bereikbaar, as sedert die tyd van die tuin van Eden, waar hulle uit die tuin uitgesit is, die gerubs voor die deure, voor die hekke gesit is, om toegang te weier, en dat hulle nie meer kan ingaan nie. God is nou nader aan ons, hy is by ons. En hy sê, ons het vrye toegang, moet ek iets betaal, as die mense die vraag vra, wat betaal ek om God te gaan sien? Moet ek iets gee? Nee, sê die Hebreërskrywer, ons hoef niks te gee om na God toe te gaan nie. Jesus Christus het alles klaar betaal, hy het die volle prys betaal. Jy het vrye toegang, jy kan maar net gaan en jy kan net God gaan vind. Jesus het ons besprinkel en gereinig met sy bloed. En nou, met ander woorde, kan ek en jy in opregtheid, sonder valsheid, tot God nader. Ons kan sonder valsheid met opregte hart tot God nader besprinkel deur die bloed van Christus. En hierdie wete bring vir ons in alle omstandighede kalmte en berusting en dit neem ons emosionele stres weg. Daarom kan ek en jy ervaar dat selfs al is daar dinge wat spanning in ons lewens bring, dat ons vrede kan hê, rustigheid kan hê, want ons het vrye toegang tot God. Weet, ek het in die begin van die Grendeltydperke ding op Facebook gesit, post soos hulle sê op Facebook gesit ook, waar ek gesê het, al is ek en jy in 'n lockdown, vasgesluit, toegesluit, en kan ons nêrens heen beweeg, jy kan God nie in lockdown gesit word nie, God kan nie in 'n Grendeltyd gesit word nie, God se kom en gaan kan nie beperk word nie, en so is dit elke dag ook, ek en jy kan weet dat God by ons is en saam met ons is, en dit gee vir ons 'n volle geloofsekerheid, dit maak dat ons opstaan en die Here loof en prys. Een hele aantal sake is met Christus se werk aan die kruis besleg, met God besleg. Die probleem met ons toegang, het ons nou ook gesê, ons het vrye toegang, ons kon dit nie hê nie, dit is besleg, ons het nou vrye toegang. Die feit dat daar 'n volmaakte hoëpriester nodig was, elke jaar moes daar weer offers gebring word. Christus was die volmaakte hoëpriester, hy is voorsien, ons hoef nie meer elke jaar 'n offer te bring nie. Die probleem in terme met ons morele en geestelike besoedeling, dat ons vuil was van binne, dat ons nie altyd skoon genoeg was om voor God te verskyn, om dit nou so te stel, is ons nou gereinig met die bloed van Christus. Ons is aanvaarbaar om nou voor God te verskyn, deur hierdie offerdood en opoffering van Jesus Christus. Daarom kan ons met vrymoedigheid na God gaan, met vrymoedigheid na hom gaan. En ek wil vir jou sê, die geleentheid is daar, gebruik dit. Gebruik dit, moenie wegbly van God af nie, moenie wegbly om tyd saam met hom te spandeer en tyd te maak saam met God op verskillende maniere in elke oomblik, elke tyd. Of het nou goed gaan of sleg gaan, jy moet nie wag dat het eers sleg gaan om vir God te gaan soek nie.
soek hom elke dag, dan sal jou makliker, kan ek amper sê, raak sien, moet nie sê vind nie, want hy is daar, raak sien, en besef hy is by jou, wanneer het ook moeilik gaan. Die tweede aanmoediging, so die eerste ene is, kom ons gaan na God toe met vrymoedigheid, die tweede ene is, laat ons vasthou aan die hoop wat ons bely, laat ons vasthou aan die hoop wat ons bely, omdat Christus vir ons vrye toegang gegee het, alles uit die weg uit gerim het, kan ry met wat ons gehinder het, wat ons gekeer het om na God toe te gaan en 'n lewe met God te hê, kan ons te vasthou. Moet net nie los nie, het jy al iemand gehoor sê, as jy aan die tou vasthou, of jy hang hier iewers in die ou sê vir jou, of jy weet, kinders daar waar die boom uit hang hier aan die tak, dan hoor jy baaf, iemand sê vir jou, moet net nie los nie, ek is nou daar. En as iemand dit vir jou sê, dan weet jy met daai ou vertrou, jy moet vertrou hierdie ou te plan, hy gaan jou kan help, en jy weet, en as hy dan sê los, kan jy maar los, ne. En so is dit ook, die Hebreërs skrywer moedig ons aan, hy sê, laat ons styf vasthou in die hoop wat ons bely, moenie laat los nie. En as hy dit sê, dan is dit nie 'n beroep op homself nie, want dit is soos ek gesê het, as iemand dit vir jou sê, moet jy daai persoon vertrou. Die Hebreërs skrywer kom sê dit nie, hy sê, vertrou my, moenie los nie. Hy sê, nee, vertrou God, wat getrou is, en ons nooit in die steek laat laat nie, wat hierdie wonderlike plan en die redding vir ons bewerkstellig het, ongeag ons eie ongetrou het, ongeag daarvan dat ons baie keer ontrou is, is God getrou, en daarom kan ons hom vertrou, en kan ons vasthou in die hoop wat hy vir ons gee. Die derde enetjie, laat ons gemeenskap van Godse kinders nastreef, laat ons die gemeenskap van Godse kinders nastreef. Jy weet, en dis ook 'n belangrike deel hierdie, dis die, kom ons sê die ander kant van die muntstuk, ons moet ons verhouding met God kweek, ons moet om met vrye toegang nader, ons moet vasthou aan ons hoop, geestelik sterk bly, en die tweede ene daarvan is dat ons ook in gemeenskap van geloof moet groei, en moet sterk staan, want ek gaan hier so paar dinge net, gaan ons hier wat hier uitkom in hierdie gedeelte, 24 vers 24 en 25 uitlig. Die eerste ene is in 24 wat hy sê, laat ons na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons begin eerst die raai woordjie omsien, daarna te kyk. Laat ons na mekaar omsien. Die omsien hiersel beteken dat ons mekaar se belang op die hart dra. Beteken dat ons mekaar aanmoedig en aanspoor. Beteken ook dat ons mekaar konsidereer. So ons kyk na mekaar, ons gee om vir mekaar. Ons sê, weet jy, nie net, moet daar vir my die gees gesê word, moet nie moed opgee nie, maar sê ook vir mekaar, moet nie moed opgee nie. Of sê ook vir mekaar, hou aan, gaan voort. Soos die een oom eendag vir my gesê het, na preek toe klaargemaak het, was ek nog 'n jong teologiese student gewees, dink ek nou reg onthou, toe stap ek af, en hy kom na my toe, toe dog ek het moeilikheid, ek het nou moeilikheid, hier is nou een van die senior mense van die gemeente, vir my gaan vertel, Boetie, jy kan nie, jy weet nie, toe vat in my hand, hy sê vir my, doet so voort, gaan so aan, toe voel ek daarom baie verlig, en baie bly oor dit, so, doet so voort, sê ons vir mekaar, gaan so aan, ons het die saamwees sekerlik en die daarwees van mekaar gemis, en daarom is het so nodig dat ons mekaar aanmoedig, selfs in hierdie tyd was nie fysisk nog by mekaar kan wees, op verskeie maniere, SMS, telefoon oproepe, WhatsApp, ons het al baie die afgelope tyd daar gepraat, mekaar bly aanmoedig, mekaar bly omgee. Ek glo God het vir ons geskep vir 'n tweeledige doel, die eerste ene is om hom te eer en hom te dien, die tweede ene is om mekaar lief te hê en mekaar om te gee as medegelowig is. Daarom word ons aangemoedig ook om mekaar tot liefde aan te spoor. Liefde en getrouheid teenoor mekaar, soos God in sy liefde aan ons getrou is. In al die fasette van liefde wat ons nie woord kry. En word ons aangespoor om goeie dinge, sê hy, vir mekaar te doen. Spoor mekaar aan tot goeie dinge. Laat ons soek en laat ons kyk hoe kan ons mekaar goed doen. Waarmee kan ons mekaar help? Hoe kan ons mekaar ondersteun en mekaar bystaan in alles wat ons doen? So gee jy ook uiting aan die liefde. Jy kan nie net sê ek het jou lief nie, jy moet ook daad by die woord sit en ook wys dat jy lief is. Dan in vers 25 het ek nou gesê, dit klink 'n bietjie vreemd in die grendeltyd, want ek en jy sal graag baie van ons die samenkomste van die gemeente wil bywoon, maar nou sê ons kan nie, ons is vanweer hierdie muur, vanweer hierdie reëlings, is ons in 'n mate ingeperk. Hoopelik sal het binnenkort beter gaan en verander, en kan ons daarom nie op 'n wyse by mekaar uitkom. Maar dit is waar ek vooral by Jannie ietsie geleer het, wat my laat dink het, oor die gewoonte wat party het.
Hierdie gewoonte wat party mense het, waarvan praat dit, hoe lyk dit, hoe moet ons dit verstaan? So die een kant wat ek sê, alhoewel ons van mekaar geskei is, en van 'n klein tydjie gaan die grendeltyd verby gaan, en dan gaan ons weer met terug gaan kerk toe, ons gaan weer terug gaan na die gemeenskap van gelowiges toe, wyksbijeenkomste, noem het nou maar op, samekomste wat daar is, en nou is die vraag maar net, het ek en jy daar in 'n gewoonte verval, het ons dalk 'n bietjie gemaklik geraak met ons sitkamer, of dalk selfs in die slaapkamer, dis lekker om die preek van die huis af te kyk, ek hoef nie op te staan nie, veral nie as het koud is nie, en dan kan ek sommer lekker gemaklik bly, daar waar ek is. En Janie McDooling praat oor hierdie gewoonte, en hy sê, wanneer hy met mense praat, wat nie meer deel het in die gemeenskap van gelowig is nie, of die type argument het om te sê, weet jy, ach nie, ek nou agtergekom, ek kan eintlik so goed oor die weg kom, met myself, ek het nie regtig daai fisiese kontak nodig, en daai interaktiewe kontak nodig met ander gelowiges nie, ek het my kerk op die TV, ek het die Here wat hier is, en dis eintlik al wat ek nodig het, want ek daarom so nou na my familie en my vriende, so dis mos nou eintlik al wat ek nodig het, dan vraag hy vir hulle, plaar het julle nie, dan sê hulle nie, nee, dit pla ons nie, en dan sê hy vir hulle, dan het julle klaar gewoond geraak daarin, en dit het my laat dink, dit het my iets laat besef, dat ons baie keer aan dinge gewoond raak, en dan pla hierdie dinge ons nie meer nie, ons sien het nie meer as verkeerd nie, want is 'n gewoonte, dit is al so in ons in, dat ons nie meer achterkom, en nie dink daar oor, of nie besef dat het verkeerd is nie, en is precies wat die Hebreërskrywer hier kom sê, soos party se gewoonte is, party mense sê hy, het al so gewoond geraak daaraan om weg te bly, dat het hulle nie meer pla nie, hulle steer hulle nie meer daaraan nie, hulle dink is maar normaal en reg, en die gevaar wat ek dink ons in onsself in kan bevind, is iets wat ek nou al 'n geruime tyd oor dink, sou ons begin terugbeweeg kerk toe, sou ons weer die eredienste begin oopstel, sou ons weer met wyksbidure en al die ander dinge weer begin, kom ons sê nou maar die normale verloop van die kerklewe, het mense nie dan, bietjie so gemaklik geraak, so gewoond geraak hieraan, dat ons sê, maar ons het dit eintlik nie nodig nie, ons het dit eintlik nie meer regtig nodig nie, dat ons die gevaar het, dat ons geloof, en ons geloof versaak, dis die waarskuwing wat die Hebreërskrywer ook hier sê, en weet julle wat, as jy die samekoms van gelowiges versaak, dan versaak jy eintlik jou verhouding met God ook, jy versaak God sonder dat jy het besef, dis kom ek nou gesê het, gaan kyk na die gebed, daar die wet van die Here, die samenvatting daarvan, as jy wil bevestiging een van wat ek nou sê, met die Here jou God lief jy met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand, al jou krag, die tweede een wat daarmee gelyk staan, jy met jou naaste lief jy soos jouself, beteken gemeenskap van gelowiges en liefde vir hulle en uitleef daarvan, daai twee loop hand aan hand, as jy die een nie doen nie, doen jy nie die ander ene nie, so is het in balans, ek kan nie die een doen nie, die ander ene nie doen nie, ek moet al twee in acht neem, en al twee belangrik hê. Daarom, liewe gemeente, liewe vriende, laat ons dus nader aan God beweeg. Ons het hierdie wonderlike uitnodiging. Ons kan elke dag groei en nog nader aan God beweeg. Hy is eintlik daar, ons moet net leer om hom te ervaar en te besef en te sien dat hy nader aan ons is. Maar laat ons ook nader aan mekaar beweeg. Wanneer ons dan nou nie fisies by mekaar kan uitkom, laat ons dit op ander maniere doen met aanmoediging, SMS'e, e-pos of Facebook of WhatsApp, 'n telefoon oproep, intussen kan jy mos nou daarom 'n bietjie by ons bietjie uitkom, met die maskers nie goed aan, gegroet het, maar kom ons bou hierdie verhouding met mekaar, kom ons groei nader in mekaar ook, want hier is ook 'n waarskuwing, in die einde van hierdie, in Hebreërs 10 verder aan, waar die Hebreërskrywer die Here aanhaal, ek dink ook vanuit die Oude Testament om te sê, wie deur my vrygespreek is, omdat hy glo het, sal lewe, maar as hy terugdeins, met ander woorde, as hy koud raak, as hy nie meer wil leef vir die Here nie, en saam met die Here wil gaan nie, en groei nie, dan sê die Here, dan het ek in hom niks, ai, maar ek weet daar, ons en julle wat hier luister, elkeen van ons, is eerder vers 39 van toepassing vir ons allemaal, vers 39 sê, maar ons is nie van die wat terugdeins nie, en verlore gaan nie, nee, ons glo, en ons sal lewe. So weet ek, is dit van elkeen van ons ook waar, laat ons groei, laat ons werk hier aan,
en dat ons net nog nader aan God, nader aan mekaar kan groei in ons geestelike lewe, om so net kan voel hoe vol ons lewe word en gevul kan word met vreugde, dankbaarheid en blydskap. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U vir ons nader aan U trek. Dankie vir Jesus se liefde, vir die opoffering wat Hy vir ons gedoen het. En dankie dat ons ook mekaar kan hê om vir mekaar om te gee. Ons weet dat hierdie tydperk soos ook sal verbygaan. Hy's vinnig aan die verbygaan. Binnekort gaan ons dalk nog nader fisies ook nader aan mekaar weer kan wees en in mekaar se geselskap op 'n ander wyse of op dieselfde wyse as vroeër weer kan wees, maar intussen Here laat ons op 'n geestelike manier en op ander maniere soos wat ons kan omgee vir mekaar en U aanbid, U loof en prys en tyd saam met U spandeer. Dankie weer eens dat ons dit kan doen en ons loof en ons prys U vir U goedheid, U liefde en U genade. Amen. Nou ja, kom ons sluit af. Heerlik saam te sing die laaste lied, lied 334. Seën van die Here gaan in sy vrede, maar God die Vader en die Here Jesus Christus en die Heilige Gees met julle wees. Hy is elke dag saam met julle en mag julle ook strewe om nader aan mekaar en aan ander te leef soos God het ook wil hê.